Dit is maandag net na 8 en dit is vir my 'n groot voorreg om jou hartlik te verwelkom by Kort en Kragtig hier op Radio Kansel se Hartklank. Ek van die Meiburg is aan die woord en ek wil jou graag help om toegerus te word deur God se woord. Laat ons dan nou saam fokus op sy waarheid vir ons lewens. Goeienaand, ja, dit is maandag aand, dit is 8 uur, die eerste dag van die week is alweer verby, kan jy dit glo, so storm hierdie jaar ook na sy einde toe. Wat 'n voorreg het ons om 'n bietjie met mekaar te kan gesels, verskillende onderwerpe hierso op Radio Kansel se Hartklank, die aanlyn platform waar die woord van die Here vrylik bedien kan word. Wat 'n voorreg het ons om dit te kan gebruik en dit is ook 'n voorreg, nee, natuurlik dat ons hierdie inhoud op YouTube beskikbaar kan hê as 'n potgooi, wat jy kan na die tyd dalk weer gaan luister, of miskien wat jy dit wil aanstuur vir iemand anders, dan kan jy gaan kyk daar op YouTube Fanie Meiburg, en dan gaan jy daarso hierdie hartklank ook kan luister. Vorige uitgawes kan jy dalk na luister as jy wil, en natuurlik is daar ander boodskappe wat jy ook na kan luister. En mag dit vir jou tot groot seën wees. En vanaand gaan ek 'n bietjie met jou gesels oor op pad iewers heen, en ons gaan lees daaruit Psalm 121, so 'n bietjie later. Want jy weet, ons is mos maar almal reisigers op die aarde, iewers heen op pad. Ons lewens hardloop. Ons is op pad van Januarie tot Desember, en dan begin die jaar weer by Januarie en Desember. So hardloop ons, en as ons reisigers op ons lewenspad hier op aarde. Soos ou Abraham, nee. Hy het God ontmoet, dalk het jy God ontmoet in hierdie laaste dae, en miskien in hierdie jaar, miskien 10 jaar terug, het jy soos Abraham 'n ontmoeting met God gehad, en het jou geloofsreis het afgeskop. Jy's op pad met die Here. Jy draai jou rug op jou verlede, jy begin met 'n reistog van geloof, wat jy nie weet waar jy dit jou sal vat nie, soos Abraham, nie, maar vol vertroue het jy dit gedoen, en doen jy dit vandag. Of soos die bruid Rebekka, nie, vertrek van haar ouer huis op pad, om 'n nuwe lewe saam met haar bruidegom te begin, 'n nuwe pad. Soos Dawid vertrek jy dalk na die oorlogsveld. Iets moet jy oorwin, iets moet ingeneem word, miskien in die skoolbanke, miskien in die werk, miskien in 'n nuwe besigheid, maak nie saak nie. Jy vertrek iewers heen. Miskien soos Job en sy vrou, is jy dalk op pad om jou kind te gaan begrawe. Of soos die weduwee van Sarfat, is jy dalk op pad om jou laaste middele bymekaar te skraap om jou gesin mee te versorg. Dit gaan werklik broekskeer met jou, dis moeilik, dis jou pad wat jy stap. Soos die vrou wat op pad is om dalk haar skuldeisers te gaan ontmoet. So het elkeen van ons eie paaie wat ons stap, ons elke pad miskien van vreugde en geluk, miskien 'n pad van uitdagings, miskien 'n pad van moeilike dinge, jy's op pad. Soos Paulus, miskien is jy dalk op pad na die regbank, daar waar jou lot besleg moet word, of soos die reisiger, wat niks vermoedend gereis het, en deur die kriminele ontmoet was, en sleg tweede afgekom het. Miskien is dit jou reis vandag, of dalk is jy die barmhartige Samaritaan wat op reis is, en jy weet nie wie jou pad vandag gaan kruis, of dan nou môre, omdat ons nou in hierdie aand is. Miskien gaan jy iemand kry wat gewond langs die pad lê, miskien in nood is, en vir een of ander vorm van hulp uitroep. Jy sal nooit weet nie. Of soos die verlamde en die blinde en die kinderlose en die huweliksmaat en die ouer, is jy miskien dalk op pad om soos hulle almal uit te roep, en soos wat die blinde gesê het, seun van Dawid, wees my barmhartig. Ek en jy is op pad, elkeen het ons pad, en ons weet nie wat ons pad vir ons bring nie, en ons elkeen se pad is anders. Of dalk net, is jy soos die studente eksamenlokaal toe op pad, die skooliere en die studente wat moet weergee wat hulle geleer het in die jaar,
Of dalk is jy moontlik op jou aardse reis besig om aan die einde van jou aardse pad te kom. Jy is dalk besig om jou gereed te maak, om die Jordaan oor te steek en om te gaan van jou aardse bestaan tot jou ewige bestaan. Ons is almal reisigers op pad iewers heen. En weet jy wat? Die ironie van die pad van die lewe is dit. En ek dink, jy gaan met my saamstem, of jy nou 'n kind van die Here is, al dan nie. Niemand van ons weet wat die pad vir ons gaan oplewer in hierdie nag en in die dag en in die week en die maande en die jare wat vir ons voorlê nie. Dis die ironie van die lewe. Niemand van ons weet wat die pad vir ons gaan oplewer nie. En omdat ons nie weet wat die pad vir ons inhou nie, net dan maak ons mos seker, ek praat van hierdie fisiese pad wat ons loop, dan maak ons seker dat ons onsself voorberei vir die pad. Jy besluit om jou tog dalk nie alleen aan te pak nie, en nie sonder 'n plan aan te pak nie. Jy vat jou pad aan, maar jy het beplan, jy begroot daarvoor. Jy bedink scenario's en jy maak seker dat niks jou omkant sal betrap nie. Alhoewel jy nie weet wat gaan kom nie, jy probeer voorberei daarvoor. Jy het tog die verwagte destinasie, het jy mos in oog. En jy maak seker jou versekering en selfs jou lewensversekering is in plek. Jy maak seker jou spaarwiel is in. Jy maak seker daar's water, daar's dalk padkos. Alle hulpmiddels soos moontlik dat alles in is, want jy is op pad. So ek vra jou vanaand, waarheen is jy op pad? Waarheen is jy op pad? Waarheen vat jou pad jou? So kom ons gesels oor om op pad te wees vanuit God se woord. En hier vat ek gaan basies net 2 skrifte met jou hanteer vanaand. Die een is Psalm 121. Kom ons lees dit. Ek dink jy ken hom dalk uit jou hart uit. Die opskrif op pad, 'n bedevaartslied. Ek slaan my oë op na die berge. Ek weet wat, as ek dit nou toe ek dit begin lees, toe onthou ek, ons was op hoërskool Keimozani skool gewees. Klein dorpie, min kinders in die klas, maar ons het 'n spesifieke meneer gehad, 'n hoof. As die kwartaal begin het, of die jaar het afgeskop, dan begin hy elke keer dit met Psalm 121. Dit was sy skrif vir die kwartaal en vir die jaar, 'n bedevaartslied. Ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy kan jou voet nie laat wankel nie. Jou bewaarder kan nie sluimer nie. Kyk, die bewaarder van Israel sluimer of slaap nie. Die Here is jou bewaarder. Die Here is jou skaduwee in jou regterhand. Die son sal jou bedags nie steek nie, die maan ook nie by nag nie. Die Here sal jou bewaar vir elke onheil. Jou siel sal hy bewaar. Die Here sal jou ingang en jou uitgang bewaar, van nou af tot in ewigheid. Jy weet, as Dawid sê, vra, as ek dit so kan doen, waar sal my hulp vandaan kom? Dan sê hy dit nie as 'n hulpkreet of omdat hy in 'n krisis is en wonder, wie gaan my help? Waar gaan my hulp vandaan kom? Waarheen moet ek uitreik? Wie moet ek kies nie? Nee. Ek sê dit so want hy het reeds die antwoord op sy vraagstelling, waar sal my hulp vandaan kom? Hy weet, hy het versekering wie sy hulp is as hy en wanneer hy op pad is. En dis sy verklaring. Waar sal my hulp vandaan kom? Hy gee die antwoord, dis sy verklaring, my hulp is van die Here, en nie net van die Here nie, maar hy kwalifiseer dit deur te sê, die Here, my hulp, is die skepper van hemel en aarde. Hierdeur sê hy, sy hulp, as hy op pad is in die vermoë, sy hulp, sy God, is in die vermoë om hom in alles by te staan, maak nie saak wat sy pad sal oplewer nie, want as God die hemele en die aarde kon skep uit niks, en dit kan onderhou deur sy krag, is dit wat ek en jy op ons pad gaan kruis
vir ons godhulp, hoegenaamd, geen probleem nie. Daar sal nie 'n probleem wees nie. En ek wil hê, jy moet hierdie vertroue raak sien wat Dawid in God het, en neem hierdie vertroue in God ook so op in jou lewe. Waarheen is jy op pad? Jy weet, hy beeld sy vertroue in kort woordjies met geweldige groot betekenis uit. In kort woordjies, klein woordjies, oënskynlik niks seggende woordjies soos is en hy kan en hy kan nie, hy sal en hy sal nie. Psalm 121. Kom ek lees weer vir jou wat ek bedoel in hierdie kort, kragtige woordjies, want ons is mos nou vanaand in kort en kragtig besig. En laat hierdie woorde, dit wat ek nou gaan lees, uit God se woord, jou bemoedig. My hulp, sê Dawid, is van die Here. Hier is krag in hierdie kort woordjie. Hy sê my hulp is van die Here. Die Here is my bewaarder en die Here is die skaduwee langs jou. En dan kom die volgende stelling: God kan jou nie laat struikel nie. God kan nie jou laat struikel nie. In jou geloof sal God jou nie laat struikel nie. God kan nie sluimer of slaap nie. Hoor wat sê hy van God. God kan nie sluimer of slaap nie. Soos Elia daar vir die Baal-profete gesê het, slaap julle God, dan laat hy julle nie antwoord nie. God kan nie sluimer of slaap nie. En dan sê hy, die son sal jou nie bedags steek nie. Die maan sal jou nie in die nag pla nie. Die Here sal jou bewaar. Die Here sal jou siel bewaar en die Here sal jou in- en uitgang bewaar. Kind van die Here, ons moet nie net deur die woord hardloop nie. Ons moet dit nie net verorber nie. Ons moet hoor wat ons lees. Ons moet sien wat ons lees. Ons moet voel wat ons lees. Want die Here het vir ons 'n boodskap in sy woord. Hierdie woord kan vir jou niks seggend wees of hierdie woord kan 'n inslag maak in jou gees en dit kan vir jou waarheid word. Hierdie woorde bevestig nie net God se vermoëns nie, maar God se toegewydheid tot sy skepsele, sy toegewydheid tot jou. Gaan vat 'n bietjie die geskiedenis van die Bybel tot by Jesus Christus en al sy apostels en die disippels. God het nie sy kinders aan hulle eie genade oorgelaat nie. God is toegewyd, teenwoordig tot sy kinders, tot jou lewe. In die woestyn nê, het God onder sy kinders gewoon. Met ander woorde, God was daar. En in die evangelie era, daar waar ek en jy ons lewens nou in bevind, het Heilige Gees, het God deur sy Heilige Gees in ons kom woon. Jy weet, deur hierdie Psalm nê, slaan Dawid die tentpenne van sy bestaan diep in die vaste grond van sy vertroue in God in, onbeweeglik. Jy weet, as ek so kyk na hierdie Psalm, dan besef ek Dawid was geliefd deur God ten spyte van sy foute en tekortkominge wat hy gehad het. En hierdie Psalm gee vir my 'n loergaatjie van hoekom dit so was. Hoekom Dawid deur God geliefd was. Want kyk wat is die vertroue wat hy in sy God geplaas het. Kom ek en jy kweek hierdie selfde vertroue in ons God op ons pad. Jy weet, op sy pad sê Dawid, is God sy bewaarder. Kom ek sê vir jou, maak nie saak watter pad jy kies vandag nie, jy is blootgestel. Soos ons altyd sê, jy is 'n sitting duck, jy's byna voëlvry verklaar. En moet nou nie sê ek praat teen die woord nie, luister my net uit. Want enige ding denkbaar mag jou tref of oorkom in hierdie nag of in hierdie dag, of in môre of in die jaar wat voorlê. En as koning nê, was Dawid geliefd deur God, maar as koning daardie tyd, het jy altyd met 'n teiken op jou rug rondgeloop. Dit is soos president Trump nê, wat nouliks aan die dood ontkom het. Hy is soos Dawid 'n publieke figuur, 'n leier, 'n koning, en hy was gehaat deur sommiges.
En daar is altyd vyande wat jou dood soek. Jy het 'n teken op jou rug hier soos 'n sitting duck. As kind van God moet jy weet ons het met 'n sielsvyand te doen wat jou nie goedgesind is nie. En hy sal alles probeer om jou uit die geloofskussings te lig. Jou geloof te breek of jou geloofsreputasie skade aan te doen. En juist daarom het Dawid 'n betroubare en 'n bekwame bewaarder. Sy bewaarder word nie met 'n hoofletter verniet gespel nie, want dis God. Dis nie dat Dawid God as sy bewaarder aangestel het nie. Hy het nie gesoek vir 'n bewaarder en toe kry hy God en toe stel hy hom aan nie. Nee. Maar dat God die bewaarder is van almal wat hom hulle God maak. Dis die verskil. Jy stel God nie aan nie, maar God is daar. Jy weet as God jou bewaarder is, maak dit nie saak van die teken op jou rug nie. Ek wil dit weer sê, as God jou bewaarder is, maak dit nie saak van die teken op jou rug nie. God sal jou agterhoede dek. Maak nie saak dat jy uitgelewer voel soos 'n kolgans op 'n plaasdam nie. God sal jou bewaar. Dis nie dat God sy kinders nie in glaskaste sit nie, maar dat God hulle uit alle elendes red en bewaar van ondergang. Dis die ding. En hier by Gelas maak Dawid hierdie stelling: die Here sal jou siel bewaar. Geweldige ding wat Dawid hier sê. Die Here sal nie jou lewe net bewaar nie, maar die Here sal jou siel bewaar. En ek wil vanaand vir jou hierdie ding sê. Elke aanval van die sielsvyand, die Satan, is teen jou siel gerig. Dis hoekom hy 'n sielsvyand is. As die Satan jou aanval in die dag of in die nag of in siekte of in armoede of in jou rykdom of in jou huwelik of in jou handel of in jou wandel, goed in jou pad lê, jou lewe vir jou hel maak in aanhalingstekens soos wat ons sê, sy fokus is om by jou siel uit te kom. Weet jy wat? En hoor mooi wat ek sê. Satan stel nie belang om jou arm te maak nie. Hy stel ook nie belang om jou ryk te maak nie. Hy stel nie belang om jou siek te maak nie. Hy stel nie belang om jou gesond te maak nie. En daarmee sê ek nie, hy doen dit nie. Maar hy stel belang om jou so te besoek of dan nou te versoek, dat jy dit sal oorweeg om God te vloek en in jou sonde te sterf. Of om jou so moedeloos te maak in jou Christen wandel, dat jy in wanhoop op 'n hoop sal sit en glo en in oortuiging te wees dat jou God jou verlaat het. Hy wil jou lewe, hoe sê mense in Afrikaans nou, miserable maak. Dis sy motto. Sy fokus is jou siel. Hy is die sielsvyand. Sy fokus is jou siel. So daarom sê Dawid, God sal jou siel bewaar. Jou siel is nie tot sy beskikking om daarmee te maak net wat hy wil nie. En enige aanslag wat hy op jou siel aanslaan, daar is God jou bewaarder. God is jou sielsbewaarder. Dit is hoekom hy 'n onderskeid tref. God sal jou bewaar, maar God sal jou siel ook bewaar. Jou totale menswees, met ander woorde, sê Dawid, is onder God se gesag en onder God se bewarende hand. Kan jy dit sien en begryp? En dan loop die Psalm uit met 3 woorde. Die Psalm loop uit met 3 woorde: tot in ewigheid. Elke belofte en versekering van God in Psalm 121 is tot in ewigheid. Die Here gaan jou nie net dra tot in die eksamensale nie, of tot in die hofsale nie, of in die teatersale nie. En die Here gaan jou nie net dra en jou bewaar tot by die poorte van die dood nie. Maar die Here gaan op pad saam met jou wees totdat jy die onthaalsaal van die hemel sal ingaan. En dan
sal jy vir ewig met hom wees, die bewaarder van Israel, van jou en van my, sluimer of slaap nie. Ek wil jou vanaand groet met Paulus se woorde. 2 Korintiërs 5 vers 7 en vers 10. Jy kan daai hele hoofstuk kan jy gaan lees op jou eie, maar terwille van tyd, 2 verse. 2 Korintiërs 5 vers 7, want ons wandel deur die geloof, ons is op pad deur die geloof en nie deur aanskouing nie, vers 10, want ons moet almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of dit goed is en of dit kwaad is. Jou pad mag besaai wees met uitdagings en elendes, en dalk potensiële uitdagings en elendes, maar as Paulus sê, wandel deur die geloof en nie deur aanskouing nie, weet wat sê hy? Hy sê, moenie van struik gebring word deur wat jou oë langs die pad sien nie. Hou jou oë op die Here, dis om te wandel deur die geloof. En tweedens, wandel in die geloof met die besef dat jou pad gaan doodloop, of dan tot 'n einde kom, voor die regterstoel van Jesus Christus. En daar gaan Jesus Christus rekenskap eis van my en jou wandel. Daarom, op pad, maak jou wandel met God vas in hierdie lewe, sodat hy, die bewaarder van Israel, jou kan vat tot in jou ewige hemelse woning in. Ek wil vanaand graag saam met jou bid, vir die week wat voorlê, en vir jou op pad, wat jy besig is, om te stap, of dan gaan stap, in hierdie aand, môre, die res van die week, die maand, die jaar, daardie pad wat jy gaan stap, ek gaan saam met jou bid. Here, deur Dawid se Psalm 121, op pad, skep ons moed, en het ons 'n vaste vertroue en 'n bevestiging vanaand gekry. Op pad is U ons medereisiger. Daarom sal ons nie vrees nie, ons sal glo. Here, op U woord staan ons wat sê, hy wat 'n goeie werk in ons begin het, sal U volbring. Dankie dat U in ons lewe is deur U Gees. Here, ek kan nie namens anders praat nie, maar ek kan nie anders sê nie, en ek weet dit is namens baie ander, maar ek kan nie anders is as om te sê, ek het U lief, omdat U my eerste lief gehad het. Baie dankie hiervoor, en daarom bid ek die seën van die Here oor elke luisteraar, in Jesus se naam. Amen.